julle ons. 1 Petrus 3 vers 7 sê: Mans, julle moet verstandig met julle vrouens saamleef. Bewys eer aan hulle as die swakker geslag wat saam met julle deel in die lewe as genadegawe. Dan sal julle kan bid sonder dat iets julle hinder. Petrus verstaan goed dat ons net gewone mense is wat in die huwelik saamleef, met al die suksesse en mislukkings wat dit inhou. Die huwelik is inderdaad moeilik, want dit vereis groot aanpassings. Daarom kan net volwassenes trou. Die volgende sal help om by mekaar aan te pas. Aanvaar julle verskille as normaal. Soek eerder na werkbare kompromieë. Verstaan dat dit nie meer oor my gaan nie, maar oor ons. Werk aan julle ons. Skep goeie grense en werkbare rolle. Besluit saam wie doen wat, wanneer of hoe julle optree in sekere omstandighede. Goeie kommunikasie is wesenlik vir aanpassing. Vergeet gerus daarvan om jou maat te probeer verander deur skimpe, sarkasme, manipulering of dominering. Dit maak dinge net slegter. Elke mens kan wesenlik net homself verander, maar in 'n gesonde verhouding groei ons na mekaar toe en word ons meer wat die ander een benodig. Dit is die aanpassing wat ons soek. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons verskil op heelwat terreine en mis mekaar soms in ons verwagtings en aannames. Help ons om by mekaar aan te pas deur geduldig, begrypend en volwasse te kommunikeer. Amen. Die Here seën jou.